Vader, ons herken U vanoggend, Here, as die enigste ware God. Ons herken, Here, die plek wat U het in die heelal, Skepper, wat ons gemaakt het, wat alles in stand hou, van die grootste tot die kleinste, en die sterrestelsels geskapen, tot by die kleinste atoom, wat mense vandag nog nie al die detail van weet nie. U het alles gedoen, omdat U God is. Dank je, ons herken U vandag as die een wat ons lief het, wat ons hierdie pad loop, wat hy begeert het om gemeenskap te kunnen met ons as die kinders, wat hy begeert het dat ons saam met die hierdie wonderlijke skepping kan geniet, saam met die kan beweeg. Dank je, Heere. Ons eer die daarvoor in Jesus naam. Amen. Kan die sitplekke inneem en ek sê baie dankie vir jou kes, baie kostbaar. Is wonderlik hoe die Heilige Gees alles kan oplyn. En dat hulle moet by God hoor wat sy liedere sing ons. Ek moet by God hoor wat word gepreek, wat moet gesê word. En het goed loop altyd so saam. Is altyd vir my wonderlik, die vreugde wat ek het is dat ons God kan organise. As ek het so kan stel, hy weet hoe om goed is te doen. Vanoggend praat ek met jou oor, hoe goed ken jy God? Ken ek God goed genoeg? En ek wil even vanoggend, wil ek hierdie ding as een baie positieve vraag na jou kant toe bring. Nie as, oh my goodness, het ek alweer, wat maak ek droog, wat mis ek nie? Want ek sê, Here, ken ek jy goed genoeg, dat dit wat jy vir my het, ek alles kan grond, kan terugbring, kan inbring in my leven. Ek wil even vanoggend dat jy met daai oog sal kyk na wat ek gaan opsit vir oggend. Het gaan uitdagend wees en ek wil jou uitdag. Baie keer raak mense al passief en jy gaan maar so aan in jou geestelike lewe en jy het jou ritueeltjies en jy het jou goedertjies en daar is 'n vorm van sekuriteit in dit, maar kom ons by 'n plek waar jy skielik hier 'n ding raakloop of in 'n probleem vashardloop wat jou raamwerk hier het nie die kennis om dit te hanteer nie. En God het die kennis. Ek wil vir oggend dat jy sal kom by 'n plek waar jy kan sê, Here, ek wil U leer ken, ek wil honger in my hart, wil ek hê vir U. So, my gebed vir jou is, dat jy so honger sal wees om God te leer ken, dat jy alles in kan sal sit. Die interessante wat my begin gebeur is, van het, die Heere my die vinnige opdracht gegeet, wat toen baie moeilik was om my boekrak skoon te maak, alles in kan te sit. Weet jy wat, hoe meer my verhouding met God groei en daarin vervulling kom, hoe minder het ek goedjies nodig. Ritueeltjie nodig en dingetjie nodig, dit is asof vir die verhouding alles oorheers. Dit is asof dat die ding is van sy Here, ek kan nie wag om meer van die te leer ken nie. En dis die kostbare ding wat die graf vanoggend mee wil afskop, is dat jy dit in jou hart wil sit. Voor ons kom by daai paar goedjies wat daar neergesit het, is dit die hoek is, Here, ek soek U met my hele hart. En baie van die krikke wat ons gebou het, het te doen daarmee, ek dink dit geef my sekuriteit. En baie keer is dit wat hy gebouw het in die pad van wat God wil doen en wat hy wil in die verhouding. En die verhouding beteken, hier is een liefdesgemeenskap wat uitgeruil word jy en weer met mekaar. En so vanoggend wil ek begin by, reg in die begin kom God en hy stel ons self bekend aan Israel, ons ken die hele story, Genesis 19 en 20, waar Moses leid die volk uit, hulle is dier die Rooi See, dier die trauma en die drama, hulle kom in die berg Sinai, en hy sê God, ek wil myself bekend stel aan hierdie volk, dat hulle weet wie is ek. En ek ben, nou kom God en met een verskrikkelike, ek wil amper sê, ek dink ek is myself ook doodgeskrik, as ek een Jood was daar, sê die Here, Moses, hierdie ding gaan nie werk nie. Maar ek ben die geweldige manier hoe God om bekend stel, as daar is ek lees in, hy sê op die derde dag toe dit morgen word, was daar donderslag, blitse, een swaar wolk op die berg en die geluid van een baie sterk basijn, dat die hele volk wat in die laar was gebeef het. Kan jy self indink, dis hoe God kom en hy sê, morgen. Ek wonder as hy by jou huis opdaag op die manier, ek ben juist nog in die bed, jy verstaan, dat is die vinnigste wees wat jy aangetrek het. Jy verstaan, op jou knie, wat is aan die gang, en dis hoe hulle God ontmoet, jy verstaan, en
En daarop het Moses die volk uit die laar uitgelei om God te ontmoet. En hulle het gaan staan bij die voet van die berg. Die hele berg van Sinai het gerook, omdat die Here in 'n vuur daarop neergedaal het. Dus die rook het opgetrek soos die rook van 'n oond. En die hele berg het vreselijk gebewe. En toe die geluid van die basyn sterker en sterker word, het Moses gespreek en God het hom telkens hardop geantwoord. Kan jy self indink hoe daai antwoord kom? En die skudding, hier staan 3 miljoen mense, hulle sien God fysies. En daarom was my geweldige aantrekking te besef, dis wie God is. Dis hoe God vir hulle moes wees in die omstandighede waar hulle was. Hulle kom in slavernij uit, hulle het al die gode van Egypte gedien, gesien het opereer, die okkultiese magte, dat toordoktery was aan die orde van die dag. Ons sien toe Moses daar kom, en gooi sy staf op die grond, en het word een slang, toe wat dan sê, ach, dis geen probleem nie, daar gaat ons staf. Met andere woorde, hulle het boek okkultiese mag gehad, hulle was bezig om een demonstratie te sien van demoniese wereld versus God. God moes hulle bekendstel, hulle sê, ek is die God wat sterk genoeg is, om julle deur al die prosesse te vat, om julle hele volk te lei na plek, waar julle my priesterdom kan wees. Dit was sy begeerte, dat die hele nasie priester sal wees vir hom. So, dit is een kwart in introduction, as ek het so mag stel in Engels. En ek denk nog, as God nou so opdaag op die manier, hier so by ons, ek ben, dit sal ek consternasie veroorsaak. Maar miskien is dit nodig. En baie keer is die Here, wil nie een slag so opdaag nie. Maar hy komt in ons toe, in een andere manier. En Jesus stel homself bekend in Lukas 4, waar hy kom en hy sê, dis wat hy kom doen. Dis die werk wat hy kom doen, en hy beskryf daar, so hy sê, die Heer het my gesalf, om die evangelie aan die armes te bring. Hy het my gestuur om die verbrysel van hart is, te genees, om aan die gevangenis vrylating te verkondig, aan blindes herstel van gezig, die wat gebroken is in vryheid weg te stuur, om die aangename jaar van die Heer aan te kondig, en na die boek toegemaak het, aan die dienaar teruggeet, gaan sit hy, en die oog van allemaal die synagoge was op hom gevestig, toe begin hy vir hulle sê, vandag is hierdie skrif in julle ore vervul. Amper 1000 jaar sy geskiedenis, die tabernakel, die tempels, al die rituele, al die goed, het heen gekom na plek waar Jesus kon kom, as die lam wat geslag sou word. En hy stel homself bekend aan die mense, en dan kan hom nie aanvaar nie. Daar is dit hierdie krisis. Maar weet jy wat, as jy vandag kyk, so min of meer 2000 jaar later, is die grootste verkoper van die wereldse boeken nog steeds die Bybel. Is duisende mense nog steeds bezig om dageliks tot bekering te kom. Dit is interessant, ek het die statistiek een beetje vergeet, maar het gesê op een stadium, was dit in die orde van 100.000 mense per dag wat by die Here uitkom. So een andere God het nog nooit die strijd verloor nie. Daar het toe Jesus opstaan en hy sê, het is volbring, en hy sterf in die kruis, derde dag staan hy op, toe hulle gees uitgestort is met Pinkster, wat gebeur het, toe hy vuur val, en daar goed begin hardloop, was dit die grootste impak wat die wereld nog gesien het. En ons is vandag deel van die familie. So God stel hom aan jou bekend as die een, wat die geweldige vuur het, dis wie hy is. Ek denk aan Johannes het hom so beleef in het hy die boek van die Openbaring moes skryf, hy sê hy val flauw, ek denk almal van ons sal flauw val, as die Here op die manier van heerlikheid aan ons verskyn. Maar hy is ook die een wat sê, ek is hier om jou hand te vat. Ek is hier om ten volle myself van jou te openbaar, en verhouding met jou te bou, en het gekom om verhouding te herstel, wat nie was in die Oude Testament nie. Verhouding beteken vriendskap, intimiteit, beteken so baie goed. Maar ek wil vanoggend wil ek jou honger maak, wil ek jou uitdaag, om te sê, Here, in die areas wat ek u nie ken nie, wil ek u leer ken. Nou, so baie areas, ek het nou begin achterkom, so ek in my leven gaan, dat as die Here vir sekere goed begin oopmaak, sê ek, wauw, ek het hierdie nie verstaan nie, ons vat het as, wauw, openbaring. Hy sê, nee, kan jy my sien in dit? En ek wil jou uitdaag vir oggend, as het jy vir oggend, as die al wat jy huis toe van sê, Here, ek is honger om jy op 'n dieper vlak te leer ken, beteken al die antwoorde wat jy het, is daar vir jou. Hy steek sy hand uit in jou en my, en hy praat by jou as 'n Christen vandag, nie as 'n ongeredde nie. So hy praat by jou as 'n man en 'n vrou, wat al dalk 'n klomp jare in pad met God geloop het. Weet jy wat, jy ken God nog nie goed genoeg nie. Ek ken hom nie goed genoeg nie. Toe ek dan die aand weer sit, en ek strand weer sit, en volgend vroeg weer, toe ek skielik besef, sê, Here, ek wens,
Ek het al hierdie goed geweet toe ek 15 jaar oud was. Nou ja, ek wens al die jong mense die sit vanoggend. Mag jy verhouding met God hê wat jou kan vat na hoër hoogtes terwyl jy jonk is. Nie het ontdek terwyl jy oud is nie. En daar is soveel goedjies en ek wil amper sê struikelblokke wat maak dat ons, ek het een, wat maak dat ons dat ons net nie vordering maak voor hom te maak nie. Maar hy steek sy hand uit nou. Hy is die skepper van alles wat bestaan. En ek dink ons moet denke vernuwe vir oggend. Ons lees dit baie keer as 'n stelling. Ja, is reg. Ja, en is feite. Dit is okay, ons verstaan dit. Maar besef jy wat die impak daarvan is? As jy gaan sit en jy dink oor jou liggaam, net jou liggaam wat jy geskep het, die sisteme wat hy moes ontwikkel en ontwerp om dit te laat werk. Ek ben dat vir jare en jare met rekenaars probeer om net hierdie simulasie te doen. Daar sit rekenaars wat amper 3 verdiepings hoog is, net om hierdie beweging wat jy elke dag doen sonder dink, kan op 'n rekenaar nie simuleer kry nie. Nou kry ons artificial intelligence, nou het hulle al goed reg gekry, programme werk en al die goed, maar mense kon dit nie doen nie. Ek sê indink hoe ingewikkeld jou sisteem is, jou brein dink, daar is soveel vlakke van jou brein, as ek so beweeg, hy dink nie sê, kom aan, skuif nie, dit beweeg net. Ten andere, jy is gemaak as 'n mens, wat ongelooflik goed saamgestel is. Hy het jou geskep. Hy weet precies hoe jy mekaar sit is. Hy weet hoe dinge werk. Hy weet wat jy uitdagings is wat jy moet hê. En as jy net dit na gaan kyk, is dit 'n geweldige ding, wat ek vir jou wil sê vandag, is dat hierdie, ons kan God beter leer ken. Ek het 'n begeerte, sê Here, ek wil U leer ken, op die manier. Ons bid vir siekes om gesond te word. En baie keer gebeur het, ons sukkel met die ding in jou lichaam, jy verstaan nie jou lichaam nie, Here, nou bid, ek en niks gebeur nie, en ek bid en niks gebeur nie, hoekom nie? Because I don't know him on that level of healing that I need. En is so belangrijk dat ek hierdie ding vir jou wil vastmaak van, jy is die kroon van sy skepping. Hy stel belang in jou. Jy is die belangrikste deel van alles wat hy geskaap het. Hy het die heelal geskaap dat jy daarin kan leef, dat jy dit saam met hom kan geniet, dat jy saam met hom kan beweeg. En hoe baie keer kry ek mense wat sê, maar die Here het my saamgevat in die sterre toe. En hulle kom hulle terug en vertel hierdie wonderlike belewenis wat het saam met Jesus, net oor hy vriendskap, die intimiteit, die aanbidding. Dan sê ek, Here, ek wil U beleef as die een wat het doen. En as jy vir oggend vir jouself kan vastmaak is, jy is nie maar net 'n mens nie. Ek wil dan vir jou vastmaak vir oggend is dat jy is iemand wat God se hartsbegeerte is, dat jy hom sal ken, en dat jy sal honger na hom, dat jy die uitdaging vat en sê, ek wil meer weet van u. Ek wil die uitdaging vat en sê, ek wil alles van u weet wat ek kan, en waar jy fokus kan indig op dit en te sê, I want to know you. Hy steek sy hand uit vir oggend, op 'n ander vlak, elkeen van ons as christene, hy wil op jou vlak ontmoet, waar jy ook al is, en vlak is eintlik 'n verkeerde woord, allemaal van ons is bezig met 'n groeiproses in jou leven. Jy is op 'n sekere manier, het jy verhouding met God. Nou kom ons by plek wat jy sê, ek wil daai ene, wil ek nog verder vat. Ek wil myself van jy openbaar, op 'n nuwe manier. En daar is so belangrik vir oggend om te weet, hy het elke van ons sien en raak. Hy weet precies waar jy is. Hy weet precies wie jy is. Hy weet waar jy geestelik staan. Hy weet waarmee jy worstel. En baie keer sit ons met geheime, en ons dink, niemand weet nie. Hy weet alles. Ek sal nooit vergeet die dag toe ek nog so sit, ek wil mooi hoflik na die Here toe gaan, men kan een mens so stupid wees, jy verstaan, ek het al my goeikies nou weggesteek, en mooi belei en alles, nou kom ek na die Here toe, jy verstaan, ek gaan nou hom aanbid, en hy sê vir my, gaan lees Hebreërs 4 vers 13, en ek ken nie wat daar staan nie, maak oop, hy sê, alles is vir my oop en bloot, vir wat wil jy nou goeikies wegsteek? En dit myself, Here, ek weet, hoe sê hulle, hoe dom kan ek wees? En net daar sê ek ook, Here, ek gooi alles oop, jy weet alles, hoe ek kan eenvoudig voor die myself wees. As ek wil een tantrum gooi, kan ek hom maar gooi, jy weet, hy is daar in my hart. Nou, wat nou gebeur is, nou leef ek in vryheid. Hy weet alles. En wat ek gedoen het is, dit my verskriklik versnel om hom te kan leer ken. Nou kon hy sy hart aan my oopmaak, want ek hou nie toe nie. Ek kan my hart oopgooi en sê, Here, hier is ek. Ek kon hom begin vertrou met my hart. Dit is die kernding wat ek wil sê vir oggend vir jou as persoon is, ons grootste krisis is, kan ek God vertrou met my hart? Ons het baie keer verwerping beleef en goed beleef wat ons seer gemaak het, dan wonder ek,
hoe kan ik God vertrouwen met dit? Baie keer het ons seer gekry met foto wat mensen gemaakt het, ouens wat misschien een profetiese woord vir jou gegee het, dat het nie uitgekom nie, christene wat als gevolg van hulle pijn met mekaar verkeerd verstaan het, die seer kry gekom, en dan denk ek, kan ek God vertrouw? Ek wil hier vanoggend dat jy een kans moet vat om voorbij allerlei goed te kom, en te sê, Here, ek kan nie vertrouw. Jy is nie mens nie. Mens het foute. Ek het ook onbewustelijk mense seer gemaakt. Ek het ook goed skeef getrek wat ek nie moet skeef getrek het nie. Ek wil vir oggend kan sê, Here, ek is die skroon van die skepping. U het my op u hart. Dis waar die hele bestaan. Net om God plezier te gee nie. Hy het nie plezier in al die klontdooiig, ek wil allemaal sê materie nie. Hy het plezier in die levende wesens wat hy geskep het, dis jou en my. Ken jy God? Kan jy hom diep leer ken? En ons was verlore, ons was gered deur Christus. Daar is soveel meer wat hy vir ons het. En alles kom neer op die verhouding. En as die sleutel met die graf vanoggend wil vastmaak met jou, dus die proces die pad wat ek glo die Heer ons wil invat is, Jesus Christus is die center van alles wat rondom ons leven draai. Jou verhouding met hom maak of breek alles in ons leven. Die kennis wat hy vir jou gee, die hulp, die genade, die liefde, die deurbrake, alles wat gebouw is, getree rondom Jesus Christus. En as die verhouding nie funksioneel is nie, wat gebeur is, jy mis uit. Jy mis uit op krachtige oplossings, die werk van die Here, bonatuurlijke goed dat kan plaasvind, want hy is bonatuurlijk. En ek wil vanoggend jou honger maak, ek wil jou uitdaag om te sê, Here, ek wil jou leer ken op een ander manier. Ek wil een slag die bonatuurlijke van God beleef. Ons lees die Bijbel baie, ons lees hier al die wonderwerke, ja, hier het gezond geworden, nou, my laatste is het gezond geworden, en hier het gesien, en dit gaan by jou voorbij, maar jy besef nie, daai is God vir jou sê, hey, ek kan dit vir jou doen. As jou been gebreek het, ek het baie prentjies, sê ek, ek wil nog enig kom by jou, ons die been moet so hangen, want ons moet bid, as jy voet met die reg wil spring. Hoekom gebeur het nie? Ek ken hom nie die vlak nie. Ek sê, Here, hierdie area moet ek nog leer ken. Hoe moet ek u leer ken dat dit kan werk? Hoe kan ek u vertrou dat wanneer ek by so'n situasie kom, dit logies sal wees? As dit doen met, ken ek die hart van Jesus. Ken ek sy gesag, weet ek wie hy is. En as ek kerning vanoggend, wat ek glo, die Here ons invat in 'n volgende fase in waar alles sentreer rondom Jesus Christus. Alles wat ons aangelast het in die sin van goeikies wat ons doen, goeikies wat ons, ons het baie sekuriteit het. Vanoggend ook gesit, sê die Here vir my, weet jy hoe baie gebrek jy jouself van om vinnig gou 'n boodskapie te kyk? Geestelike boodskapie. Iemand anders het om uitgewerk, jy het nie ontdekkingsreis saam met my gehad, dat ek by jou kom praat nie. Ek lees nou op program so en so, gou hierdie boodskapie. Wat is die versie vir die dag? Tik, kom ons kyk ver. Dit bemoedig my, nie, het pas nie, dan is ons klaar. Hoeveel kratjes het ons, wat ons verhouding met God interfereer? Ek gaan jou nie uitvra, wat doen jy nie? Maar ek kan jou waarborg, jy sekere goedjes wat nie pad is, dat jy die verhouding kan bou nie, want die verhouding kos werk. Verhouding kos om te kan bou in die verhouding. Beteken dat jy jou hart oopmaak, tyd spandeer, hoe meer tyd jy met God spandeer, hoe krachtiger is die verhouding, hoe meer lewe is daar. En ek wil reg te gee vir oggend, dat ek weet nou hoe jou stilte tyd lyk nie, 5 minute gaan nie werk nie. Ek gaan nou weer ou en meisie by mekaar sit. As die ou kom en ek keier 5 minute by die meisie en dan sê weg, dan mense gedink, nee wat, hy stel nie belang nie. Sê ek reg, waar is die dames? As die mannetjie opdaag en sê, hi, jy verstaan, hoe gaan we jou? Nee, ek rijd, goed, chap. Foon, jy verstaan, okay, cheers. Waar is die man? Ek sê een paar jong manne hier so. As jy nou hou van die girl, ek gaan nou nie dat embarrass jy sê nie, maar ek wil so met vrou, hoe, jy verstaan, en as sy kom en sê, hi, jy verstaan, yes, en jy het jou blomme reg, jy het alles reg, jy wil keier, en sê wat as self van, en hier is een boodskap van Piet, en van Jannie, en van Louis, en wow, wat gaan jy doen? Jy gaan sê, halleluja, vlieg maar. Alright, jy gaan nou wegstap en sê, nee, wat hierdie girl, gaan nie werk nie. So ek wil even vanoggend, hoekom ek het nou so een beetje grappig maak, is dat baie keer wat doen ons, is dat ons kom na God toe, met een vinnige lysie, en ons sla die lysie afhaal, dan loop ons. Hy wil nog verhouding bou, hy wil fellowship met ons, en dan is dit daar nie.
Wat ek begin leer het om te sê, Here, U ken alreeds als wat ek wil gevra het. Ek gaan tyd neem om te fellowship. Daai stuk wat ek het om net stilte tyd te hou. Dit alleen wat God te doen is, ek gaan dit net gebruik om te aanbid. Ek gaan net gebruik om die woord te vat, my in te bou, dat ek U kan leer ken. En die interessante is, nou kom meer antwoorde op my gebed wat ek nie gebid het nie. Hoor het ek sê? Daar kom meer antwoorde op die gebede wat ek nie gebid het nie, want God weet wat ek nodig het. Dit is so belangrijk om hierdie ding vir jouself uit te maak, dit is daai, dat ons bietjie begin ontdek en sê, Here, ek soek daai bonatuurlike wat jy vir my het, wat ek nog nie gekry het nie. Kom ons raak dapper, alright? Dit kom hier om te ken. Kom ons raak dapper en sê, Here, ek gaan het waag om vir 3 ure te bid en nie te soek. Ek soek ontmoeting met jy. Ek soek daai plek vir my. Ek wil my focus behou. Ek wil daai ding doen, want uit dit uit kom die bonatuurlike antwoorde van dit wat ons nodig het. Ek wil regtig vanoggend vir jou sê, intimiteit met Jesus is die sleutel tot al die deurbraak wat ons nodig het. Het klink baie maklik. Ek is nou 'n man. Vrouens verstaan intimiteit baie beter as mans. Ek dink nogal so. As ek by die Here kom, sê ek, "Môre Here, dag swaar." Verstaan? Sit, kom ons gesels. Jy verstaan, daar is jou koffie, is my koffie. Oor het intimiteit, oh, I love you, jy verstaan, nou sê die Here, hoe gaan ek het beskryf? Wat beteken intimiteit vir my? Daar is een intieme broederskap, wat sê, ons identificeer met mekaar. As een man, kan ek saam met my Jesus loop, daar is oorwinnings om te behaal, hy het my geskep om 'n wenner te wees, hy het my geskep om 'n doel te, om 'n verskil te maak, en daarom kan ek sê, Here, hoe gaan ons twee dit doen, hoe gaan ek u leer ken, u liefde leer ken, u waarheid leer ken, en wie ek is as 'n man. Interessant is, nou praat hier met my, soos hy met 'n man praat, hy praat met 'n vrou, soos hy mens met 'n vrou praat, right, so hy verstaan die ding, het albei van ons gemaak, en daarom kan ek sê, my tyd saam met hom, het baie te doen met, net om te aanbid en sê, Here, ek wil goed voel nie, wat gaan ons doen? Hoe gaan ons 'n verskil maak? Here, hoe gaan ons hierdie ding gedoen kry? En dan begin sy liefde met te deel, sy begin met te fokus op sy, hy begin homself oop te maak, en hy begin om te leer ken, as hierdie kragtige God, wat weet wat hy doen, hy die planne, hy die idees, hy die oplossings, alles wat ons nodig het, het hy klaar ingebou. En hoe meer ek begin terugsit, en sê, goed Here, wat maak ons met hierdie issue? Hy sê, ek doen die volgende, Rik terug, 2 weke terug, ek ben, my ou jaggie loop skeef, die oggend staan ek op en ek besef, Here sê vir my, luister op jou, jy gaan klim nou in die bed. Toe die manne terugkom van die eerste ronde af, toe is my karretjie gepak, ek het nog nie 'n skoot geskiet nie. Ek is bed toe. En daar het ek met die Here 'n afspraak, en hy sê vir my hierdie ding, hy sê vir my, ek het jou daarvan af weggevat, ek het 'n afspraak met jou hier. En die interessante is, toe ons begin te praat oor sekere goed, en hy wil homself dieper aan my oopmaak, hy sê vir my, daai rooi boekie, nou daai rooi boekie is my heel eerste boekie, wat ek vir die eerste keer in my lewe notas gemaak het, oor, weet, om neer te skryf wat God vir my gesê het, dit is 1992. Hy sê my al die rooi boekie uit, nou ek het nie idee waar die rooi boekie is nie. Ek sê, Here, ek het nie 'n klou waar hy is nie, ek het nie geen idee, hy sê vir my, kyk in daai hoop in jou kas, hy is daar. Hy sê, we gaan na die derde bladsy toe, lees wat daar staan. Ek ben, 1998 het ek al lang al vergeet, jy verstaan, dis 100 jaar terug. Haal die boekie uit, ek kon so oopmaak, ek dink, wow, het ek daai goed geskryf, daai tyd. Wat lief my sê, hy sê vir my, ek wil jy dieper vat. Toes kom ek achter God, het ek geheer erger as olifant. Hy weet selfs waar hy boek geleed is, dat ek so die boek nooit gekry het nie. En ek begin skielik besef wat die Here vir my sê is, intimiteit met my gaan maak dat ek jou vat na hoër hoogtes toe. Ek wil jy intrek in die liefde van my hart. Ek wil jy intrek by die plek van oorwinning. Ek wil jy intrek by die plek waar jy in hierdie lewe, 'n bonatuurlike lewe leef, geestelik sowel as prakties. Dit is nie van ghost toasties en ek wil sê, holy morning nie, dit gaan oor, jy het 'n lewe om te leef, daar is goed wat jy moet doen, daar is die tyde wat jy moet deurbreek in, maar saam met my, my krag, my identiteit vorming, maak het al die verskil in terme van hoe jy dit gaan doen, wat jy gaan doen met die uitdagings, hoe jy dit gaan wen. Daarom was my krachtig te besef, jy wil sê, ek weet precies waar alles in jou kantoor is, man, en as niks, jy het al vergeet, ek weet waar jy goed rondlee.
En ek grawe die boekie uit, ek wil op my knie staan, klomp boeke uitpak, daar is so'n hoopie doer achter in die hoek ingesmuid. Pluk hom nou uit. Die Heere weet wat in jou leven is. Hy ken elke hoekie van jou kas. Hy weet precies waarmee jy bezig is, wat jou worstelstryd is, wat jy al een kan gesit het, wat jy weggesit het, ek wil het nie hanteer nie. Hy ken alles daarvan. Met intimiteit kom het uit. Dan begin hy met jou die deel, dat jy genees kan word, opgetel kan word, en as 'n oorwinnaar kan hardloop deur die lewe. Dis wat Jesus wil doen. Weer of jou vrou, hoe goed ken jy God? Wat is ons probleem? Dan skryf God, hy sê, my volk word verwoes, omdat hulle my nie ken nie. Dat was my harde woorde. En dis nie God wat besluit, ek straf nou my mense nie. Hy sê, my volk word verwoes, die duivel rand ons aan, mors met ons, vee die vloer met ons, ons ken hom nie. Hy sê, omdat jy self die kennis verwerp, verwerp ek jou. En daar het ek my diep geraak, dat ek besef, baie keer, kom God na ons toe, maar ek neem 'n besluit, ek het nie lus daarvoor nie. Ek neem 'n besluit, ek gaan nie hierdie ding doen nie. Ek het nie lus vir hierdie 3 die oggend opstaan nie. Ek hou van my slaap. En vir oggend 3 dan is ek wakker. Nou probeer ek slaap. Weet jy wat gekom as jy probeer slaap? Jy verstaan, jy probeer later so hard dat jy die hele tyd wakker bly. En hy sê, ok Here, ek dink, jy wil my praat. Nou ja, toe die Here, ek en die Here goeie gesprek. Weet jy wat? Baie keer wil ons nie die prys betaal. Baie keer wil ons nie kom en sê, Here, wat ek die kennis nodig vir die behoefte, vir die krisis, vir die uitdaging nie. Die tweede vers sê dieselfde. Hy sê, hierdie ding kom deur en sê, vir selfs 'n bees ken sy eienaar, die donkie, die krip van sy baas. Maar my volk Israel weet nie, my volk verstaan nie. Hoeveel ander oplossings probeer jy eers voor jy begin bid? Ek sal 'n stuk wat aan my ingebrand is nooit ooit vergeet nie. Klomp jare terug, ons was nog mooi en jonk, daar is nog net die N wat oor is. En ons daar by Henties baie, en daar is voor die hotel so'n gevaarlike plek, daar is 'n maalkok, en elke jaar verdrink daar mense. Wat doen ons as Piete, jong pastore, ons swem nou hier, maar hierdie band is nie meer goed te doen nie, skryf bykie soen toe, hoef daar is nie gat. En ek my bevind, sê ek, ek is hier in maalkok. Nou ry ek die brander, ek swem, ek ben so eentje van die strand af, dan vat die stroom my terug. Ek begin later moeg te word, en dan stap so'n vrou voorby, ek baie vra help, sy waai vir my terug en sy loop aan. En ek begin hier die prentjie te sien van die Nebukadnezar, al die pastore van Agapai het verdrink. Toe kom ek achter die ander, is net so moeilik soos ons, en ek begin, en skielik kliek ek, ek het nog in die een oomblik gebid nie, ek het nie genoeg vir die Here gevra, hoe kom ons hier uit nie, ek het nog net my eie krag gebruik, want ek kan mos swem man, ek kan branders ry, ek is mos in staat. En ek bid, en die Here sê vir my, ontspan. Nou ek ben, dit was moeilik een. Hy sê vir my, hang net in die water. Volgende oomblik, vat die stroom my diepsee toe. Nou ek is of indink, nou kom hier die banders, jy is oorom, jy gaan jy achter toe. Jy verstaan nou, dit was nie die idee nie, daar gaan die strand raak al hoe kleiner. Skielik, spoeg die stroom my uit hier, en skielik is al 3 van ons, wat saamgesit by mekaar, en ons kan staan. En ek besef toe daai ding, ons probeer soveel keer, al ons eie oplossings, dan bid ons ordentlik. En ek het daar besef, oké okay, Here, dis vir sypslag hierdie, jy verstaan, dis wat my wag. So ek het dis wat my bid en oorgee. Nou ek wil jou vraag vir oggend, moet nie eens kom in die plek waar jy in die einde van jouself kom nie. Vraag liever so gauw as moontlik. Ek ben, baie van ons mans weet, jy verstaan, ons slim ons nou eers wys, ons is, ons kan swem man. Weet jy wat? Jy hoef nie eers te swem en dan te probeer en dan God te vra nie. Hy is slim, hy weet, hy die pad uit. So ek wil graag hê dat jy jouself dan sal kyk dat jy in 'n ballingskap gaan, finansiële ballingskap, of in emosionele ballingskap, of in 'n geestelike ballingskap, omdat jy God nie ken in die area nie. Ek wil regtig gee vir oggend, as gevolg van 'n gebrek aan kennis, sukkel ons met klomp goed in ons lewe. En het jy nie die oplossings nie, jy kan nie deurbreek met dit nie, as gevolg van ons gebrek aan kennis. Ek is met jou in dit, en toe Heere my hierdie gebrek gepraat, sê ek, Heere, daar is soveel goed wat ek infaal, en ek besef, ek ken jy nie. Ruk terug, bedien ek in die syde, en die Heere gee skielik vir my hierdie prentjie, en hy sê vir my, kan jy die communicatie met my neef, hou my as 'n bondel drade beskou, alle elektriciëns kan dit onmoontlik geniet, daar is 'n draad vir redding, kom ons sê, hy is groen, as 'n draad vir Heilige Gees, kom ons maak hom wit, so dat klomp drade,
wat ons connecteert met elkaar. En hoe meer je groeit, hoe meer raak hierdie drade al hoe meer. Als een rode draad voor genezing, als een draad voor beantwoorde gebed, als een draad voor bovennatuurlijke wonderwerken, zoveel goed wat groeit. En soos ons met elkaar deel, so raak hierdie bondel al hoe drukker, totdat ek hele kanaal is van klom goed wat heen en weer vloei, wat myne is, wat aan my toe kan te kom. Groot kracht. En die bondeldraad kan 11.000 volt vat. Een draadjie kan nie. Toe dit van die proces beginne gee, dit besef ek, ek het een skakelbord die binnenkant. As het klomp skakelaars, wat as het nog die drade op het nie. En God wil ons bid draad, so dat ons sy volle kracht van sy heerlijkheid kan beleef en ervaar. Ek wil jou uitnooi vir oggend om te kom by plek waar jy kan sê, Here, ek wil vol bedraad wees, as al die praktische skrif. Ek weet nie as jy dames kan sê nie, ek kan nie sê vol parfum nie, of vol, ek is een ongelukkige mansmens, my vrou vooral volgende keer te preek, ek kan sê die vrouwens praat. Weet, hoe word jy gebedien, of toegeris? Maar die groot ding is, het jy daar vol communicatie, wat er draad kort nog, by jou, maar die kan sê, hier het daar kort op, kom ons werk het deur, tot hy in plek is, tot ek kan gaan en sê, dit werk in my leven. Dat is seker goed dat werk, maar interessant, of selfs door bediening, berading, en sê die, toe ons nou met die ons praat, sê, weet jy wat, hierdie ding is baie makkelijk, het vat my 5 minute, voor het lang gevat, hoe het is daar gekom, daar is ontwikkeling saam met God, wat hierdie ding makkelijk maak, hoe ontwikkel jy, hoe dik is hy drade, wat jy het in jou leven, hoe ken jy God? Jou persoonlijke probleme bly. Jou verhouding probleme bly. Jou pijn bly. Jou levensomstandighede verander nie. Alles, omdat jy hom nie goed genoeg ken nie. En ek wil jy laat met hierdie ding vandag. En ek wil jy nou honger maak om te sê, hey, Here, as jy die oplossing het, gaan ek met jy praat en praat, en praat, ek sal huil, ek sal my tantrum gooi, ek sal mooi praat, ek sal alles doen, ek gaan u nie los, voordat elkeen van die goed geadresseer kan wees nie, want God het een antwoord vir elkeen van die goed. Wat is my quest? Ek wil God dieper leer ken. Ek wil hom leer ken as die een, wat weet, wat alles in my aangaan, en ek wil hom vra, Here, wys my, hoe oorwin ek saam met u? Ek wil jou uitdaag vir oggend, as ons hier uitstap, die kan sê, Here, no more of this nonsense, al die goed dat ek nie geantwoord kry nie, die juk in jou, ek wil hom sê, die pijn in jou lyf, wat jy al voor gebid het, pink, oranje, groen, blauw, hy wil nie gaan sê, Here, hoe ken ek jy nie, wat maak dat hierdie ding bly sit, die financiële uitdaging, die emotionele pijn, die goed, wat ons baie keer voor weg hardloop, kan sê, Here, hierdie ding maak my huwelik stik in, hierdie ding mors my kinders op, en ek weet, as ek die kinders hier by sê, Here, hoe werk ons met hierdie ding, maak my vry, hoe kan ek jy leer ken vir dit? En daar ding is kritisch om vandag te gaan kom en te sê, het een oplossing vir jou, het een antwoord. Maar hy verwag van jou om te sê, ek gaan nie ophou soek tot ek het het nie. Hy speel nie wegkryperkie nie, maar hy soek focus. Hy soek dat jy kan sê, ek sal nie stop om dit te doen nie. Ek kan hom vertrou, maar kan hy jou vertrou. En ek ben in die ding van geloof, het te doen daarmee, hy het die antwoord, ek hou nie op, voor ek hom nie gekry het nie, dis geloof, dis die vastbid om te sê, Here, ons gee nie opneem, as jy moe gebid, as kree man anders, sê, hoor, help my, baie keer gee jou so een antwoord, en as die antwoord gee, sê, my wereld, dis die antwoord op my gebed, al 6 weke, jy het dit oorgekom, jy verstaan, iemand sê nie so te loop, sê, en dan skielik, is dit die ding wat jy breek, ek leef vir oggend, dat jy moet weet, alles is voor God openbloot, jou leven is, alles is. Dit hoor jy om te sê, Here, ek is deel van een familie, as ek moe gebid is, en ek weet nie meer nie, gaan kry iemand anders, sê, bid saam met my, ek wil God sy liefde beleef, ek wil sy heerlijkheid beleef, ek wil alles beleef, wat hy vir my het, en ek gaan nie opgee, voor ek nie alles het nie. Toe ek hierdie nou begin ontdek, en daarmee sluit ek af, toe sê ek myself, op 95, wil ek nog steeds bezig wees, om God te soek, en alles wat hy vir my het. Ek wil so doodgaan. Net so voor ek die emmers kop, is daar nog iets wat hy van God kan ontdek. En ek gaan nie ophou voor dit nie. Dan wil ek jou vraag, gaan jy saam weer die journey? Laat journey beïnvloed die gemeente. Beïnvloed wat ons hier doen. Gaan die uitdaging wees wat ons kan toekom en sê, Here,
Ons sal alles afgooi, dat ons U kan herken vir wie U is. So ek gaan vir jou bid vandag. Ek gaan die Here vertrou vir 'n honger, vir 'n ongemaklikheid. Jou bed gaan knop hê waar hy nooit knoppe gehad het nie. Alraai, hy kom bes gaan te kort word in die winter. En ek gaan die Here vertrou dat jy honger sal hê om hom te soek met alles in jou binneste tot jy hom kan ken en kan deurbreek in jou lewe om daai oorwinnaar te kan wees wat hy gesê dis wie jy is. Dis waarvoor jy gemaak is om te beweeg saam met my. Ek wil regtig jou uitdaag vandag. En dis wat ek gaan bid. Dat jy altyd ongemaklik gaan wees tot jy deurbreek. En daai plekke waar jy sukkel, waar jy nie weet om te doen nie, daar's 'n liggaam wat jou kan help. Daar's mense die mee kan gesels. Hoe bid ek oor hierdie ding? Hoe bid ek oor daai ding? Dis hoekom ons 'n liggaam is. Ons is 'n span mense sodat jy nie alleen hoef te sukkel nie. Baie keer is dit wat die krisis lê. Jou verhouding met God is altyd gekoppel aan jou verhouding met die mense rondom jou. Kom ons help mekaar. Kom ons staan mekaar by. Kom ons bemoedig mekaar. Kom ons help mekaar. Kom ons lig mekaar op en ons sê we want to serve the King of Kings and see him come in reality. In ons. Ek vertel die Here dat ons het hoorig in die gemeente sal beleef, dat God kan opdaag, soos op Sinaï miskien. Wow, ek sal bangbreek wees, maar ek meen, ek wil het mis vir niks. Baie keer kyk hier ons die horror movies, dan sê ek is so vrek bang, maar sê ek mis hom nie. Ek sê, ek wil God in die hoorig het beleef, al wat ook op my hels, ek wil hom nie mis nie. Hy is God, en het ons lief. Vader, baie dankie, dat ons volgende kan kom by die plek, wat ons sê, Here, hierdie is 'n waterskeiding. Ons sal alles wat so skrikke rondom ons opgebou is om ons beter te laat voel, bietjie emosioneel of geestelik beter laat voel, ons een kant sit. Ons sal U soek met ons hele hart, met ons hele siel, met alles in ons binneste. Here, ek wil elkeen die volgende seën met 'n honger. Wil elkeen volgende Here seën met 'n passie om te sê ek het my oplossings in Christus. Maak nie saak wat dit is nie. Hy het 'n plan. Hy het 'n geneesplan. Hy het 'n besigheidsplan. Hy het 'n finansiële plan. Hy het alles vir my. Ek gaan dit kry. En so Here kom bid ek dan vanoggend vir 'n vasbyt, vir geloof. Here vir net vir dat hy passie om nie op te gee vir die volheid van Christus binne ons posgevat het nie. En ek kom bid Here dat hy pissing te hard sal wees om op te slaap as daar nog 'n probleem is. Ek kom bid Vader, dat omstandighede so geskuif sal word, Here, dat tot hulle by die plek kan kom en sê, ek gaan nie los voor hierdie ding nie opgelos is nie. Ek vertrou daarvoor in Jesus se naam. Amen.